Ons gaan nou voort met die verhaal van Isaac, die wonderkind en vroeë voorvader van die beloofde Messias en die sy gesin. Toch begin die verhaal nie eindelijk op een goeie noot nie. Die karaktergebreke van sy seun Jacob kom aan die lig wanneer een strijd om geboorterig tussen die twee broers ontstaan in Genesis 25 vers 27 tot 34. Met een verdere kopstamperij oor wie nou eindelijk op hul pa se seuning geregtig is, Genesis 27. Jacob bedrieg sy pa en steel die speciale seun wat vir sy oudste broer bedoel was, met die gevolg dat hy vir sy lewe moet vlug. As vluchteling konfronteer die Here hom by Bethel, Genesis 28 vers 10 tot 22. Voortaan is Jacob die bedrieger, selfs ook aan die ontvangkant van ander se bedrog. Volgens die ooreenkomst sou Jacob met Rachel trou, die een wat hy waarlik lief gehad het, Genesis 29. Hy ontvang echter die oudste dogter Lea. So werk hy dan altesaam 14 jaar lang vir sy skoonpa om albei te kan trou. Toch word Jacob wel deur God geseën. As ontheemde word hy mettertyd die pa van 12 seuns. En die Here skenk hom ook finansiële welvaart op die ou end. Ten spyte van al die onaangename oomblikke in Jakobse verhaal, is dit duidelik dat God sy verbondsbelofte enigerwys hier nakom, ongeag hoe baie die verbondsvolk val. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 28 Mei. Hi, goeiemorgen, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les, saam SSL. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na die boek Genesis, die boek van die begin, en ons is hierdie week by les 9, Jacob die bedrieger. En vandag, vir Sondag 22 Mei, is Jacob en Esau. Hierdie week se geheeteks vind ons in Genesis 27 vers 36. Nuwe Afrikaanse Bybel lees soos volg. Esau het geantwoord, hy word reg Jacob genoem, hy het my nou al twee keer bedrieg. Hy het my reg as eersgeborene gevat, en nou het hy my seun gevat, Genesis 27 vers 36. Ek lees weer. Esau het geantwoord, hy word reg Jacob genoem, hy het my nou al twee keer bedrieg. Hy het my reg as eersgeborene gevat, en nou het hy my seun gevat, Genesis 27 vers 36. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nacht waarin u ons behoed en bewaar het. Dankie Hemelse Heer vir die nuwe dag en ook vir vandagse les. Heer, help asseblief dat ons waardevolle lesse daaruit sal leer. In Jesus se naam. Amen. Ek wil u net herinner, druk asseblief die duimpje op knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hi, weer eens goeiemorgen, baie welkom vir elkeen wat saam met ons inskakel. Ek is weer terug, ek was in die hospitaal gewees, hulle het my gediagnoseer vir Guillain-Barré, maar al die symptome is weg, ek het begin verlam raak, en die verlede week maandag was die ergste gewees. Ek moes naderhand, moes hulle my in 'n rolstoel stoot, ek kon glad nie loop nie, maar wonder bo wonder, as ek genees van alles, ek het glad nie meer symptome nie, hulle het moet nog baie ander toetse doen, om 100% vast te stel, die diagnose, maar ek wil vir elkeen van u baie, baie dankie sê, vir u gebede, en dankie vir u geduld, dat u nog steeds teruggekom het, en weer kom inskakel het, baie dankie vir al die boodskappe, en al die gebede, vir al die omgee, dit word regtig opreg waardeer, niks is vir die Here onmoontlik nie. Nou ja, kom ons begin met vandag se les. Sondag 22 Mei, skies, Jacob en Esau. Hulle vra, ons moet kyk na Genesis 25 vers 21 tot 34, en hulle vra, vergelyk die geaardheid van Jacob en Esau. Watter van Jacob se eienskappe het van hom 'n beter kandidaat vir sy pa se spesiale seëning gemaak? Nou Genesis 25 vanaf vers 21 lees ons volg. En Isaac het die Here gesmeek met die oog op sy vrou, want sy was onvrugbaar, en die Here het hom verhoor, sodat sy vrou Rebekka swanger geword het.
en die kinders het teen mekaar gestoot binnen in haar. Toe sê sy, as het so gaan, waarvoor leef ek dan? Daarop het sy gegaan om die Here te raadpleeg. En die Here het haar geantwoord, twee nasies is in jou skoot, en twee volke sal van mekaar gaan uit jou lichaam, en die een volk sal sterker wees as die ander volk, en die oudste sal die jongste dien. Skies. En toe haar daar vervul is, dat sy moes baar, was daar een tweeling in haar skoot. En die eerste is gebore, rooi, geheel en al soos een mantel van hare, daarom het hulle om Esau genoem. En daarna is sy broer gebore, terwyl sy hand die haksteen van Esau vashou, daarom het hulle om Jakob genoem. En Isaac was 60 jaar oud by hulle geboorte. En die seuns het opgegroei, Esau het 'n ervare jagter geword, een man van die veld, maar Jakob was een vredelievende man wat in tente gewoon het. En Isaac het Esau lief gehad, want wildsvleis was na sy smaak, maar Rebekka het Jakob lief gehad. En Jakob het een kooksel klaargemaak en Esau het moeg uit die veld gekom. Toe sê Esau vir Jakob, laat my toch slik van die rooi goed daar, want ek is moeg, daarom het hulle hom Edom genoem. En Jakob antwoord, verkoop eers jou eersgeboorte reg aan my. En Esau antwoord, kyk, ek gaan sterwe, en wat baat die eersgeboorte reg my dan? Toe antwoord Jakob, sweer eerst vir my, en hy het vir hom gesweer en sy eersgeboorte reg aan Jakob verkoop. En Jakob het aan Esau brood en die kooksel lensies gegee, en hy het geëet en gedrink en opgestaan en weggegaan, so het Esau dan sy eersgeboorte reg verag. Nou Jakob en Esau het reeds in hulle ma se baarmoeder kop gestamp. Esau het 'n gesoute jagter geword, en Jakob daarenteen 'n rustige mens, of soos wat die ou vertaling sê, 'n vredelievende man. Die Hebreëse woord tam, wat as rustige in die Nuwe Afrikaanse Bybel vertaal is, is dieselfde werkwoord wat met betrekking tot Job en Noag gebruik is, waar het vir die eers genoemde as opregte in Job 8 vers 20 en vir die laas genoemde as regverdig in Genesis 6 vers 9 vertaal is. So hierdie karakterverskille kom later jare voor in dag. En ons het nou gelees van Esau en Jakob, waar ons lees in Genesis 25 vers 29, en Jakob het 'n kooksel klaargemaak, en Esau het moeg uit die veld gekom. Toe sê Esau vir Jakob, laat my toch slik van die rooi goed daar, want ek is moeg, daarom het hulle om Edom genoem, en Jakob antwoord, verkoop eers jou geboorte reg aan my. En Esau sê, kyk, ek gaan sterwe, wat baat die eerste geboorte reg my dan? So, vir Esau is die onmiddellike, die sinnelike genietinge van kos, iets wat hy gauw wil hê, meer belangrik as die toekomstige seëning wat sy geboorte reg was. Ons lees in Patriarg en Profete, bladsy 177, die volgende. Die belofte wat God aan Abraham gemaak het, en wat ook met betrekking tot die patriargse seun gemaak is, het Isaac en Rebekka as hul groot hoop gekoester. Jakob en Esau was ook daarmee vertroud. Van kindsbeen af is hulle geleer om die geboortereg as iets kosbaars te beskou, want dit het nie net op die erf van stoffelike rykdom neergekom nie, maar dit het ook 'n voorkeur beteken betreffende geestelike dinge. Die ontvanger van daardie erflating was die priester van sy gesinsgroep en die verlosser sou eendag uit sy nasate gebore word. So vir Jakob is die geestelike waardes van sy pa, wat die oudste die hande oplê, allerbelangrik. Maar, aangehuts deur sy moeder, Genesis 27, bedrieg Jakob sy pa, doelbewus, en hy beroep homself op die Here u God, terwyl hy hierdie bedrog pleeg, in Genesis 27 vers 20. Hy vang hierdie vreeslike ding aan, met die wete dat hierdie oplê van hande 'n goeie ding is, en nie veronderstel is om vir die kwaad gebruik te word nie. Dit het tragiese gevolge vir Isaac, sy nasate gehad, wat nog meer struweling tot die bestaande familie struwelings gevoeg het. Kom ons kyk na die vraag vir vandag. Jakob wou duidelik iets goeds, iets waardevols, iets eerbaars hê, veral in vergelyking met sy broerse houding teenoor die geestelike waarde van die geboortereg. Toch gebruik Jakob bedrog en leens om hierdie geestelike skatte te bekom. Nou word die vraag gevra, hoe gemaak om nie in dieselfde struik te trap nie? Dit wil sê,
dier iets slegs te doen in 'n poging om iets goeds te bekom. Nou, ons sal verder sien in die week dat hierdie bedrog het 'n baie groot prys betaal. Nie net vir Jakob nie, maar selfs vir sy ma, want sy ma, het ons gelees, was baie lief vir Jakob gewees. En deur hierdie daad het sy haar seun verloor, hy moes gevlug het, en sy het vir baie jare nie meer haar seun gesien nie. En ook natuurlik moes Jakob gevlug het vir sy lewe, hy was stokseen alleen gewees, in 'n vreemde land moes hy gaan woon het. En toe hy teruggekom het, het hy gevrees vir sy lewe. So, ons lees hierdie volgende gedeelte, en ek wil hiermee afsluit. Ons lees hierdie volgende gedeelte in Korintiërs, 2 Korintiërs, hoofstuk 6 van vers 14. Dit sê, moenie in dieselfde juk trek saam met die ongelowiges nie, want watter deelgenootskap het die geregtigheid met die ongeregtigheid, en watter gemeenskap het die lig met die duisternis, en watter ooreenstemming het Christus met Belial, of watter aandeel het die gelowige met die ongelowige, of watter ooreenkoms het die tempel van God met die afgode, want julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het, ek sal in julle woon en onder julle wandel, en ek sal julle God wees, en hulle sal van my volk wees. Daarom, gaan onder hulle uit, en sonder julle af, spreek die Here, en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem, en ek sal vir julle 'n vader wees, en julle sal van my seuns en dogters wees, spreek die Here, die Almagtige. Maandag, 23 Mei, Jakob se leer by Bethel. Nou het ons nog gesien gister, dat Jakob het toe na sy pa bedrieg, en hy het homself voorgedoen asof hy Esau is, en hy het Esau, sy seun, wat sy pa vir Esau moes gegee het, het hy nou ontvang van sy pa van Esau se plek. En, 'n bietjie vroeër, het Esau ook sy eersgeboorte reg verkoop, vir 'n bord lensie aan Jakob. En natuurlik, toe Esau nou terugkom met die vleis, was sy pa vir hom gevra om te maak, om vir hom te bring, sodat hy hom kan seën. Toe hy nou kom en hoor dat sy pa nou klaar vir Jakob in sy plek geseën het, was hy baie ongelukkig. Ons lees in Genesis 27 vanaf vers 32, en sy vader Isak vra hom, wie is jy? En hy antwoord, ek is die seun Esau, die eersgeborene. Toe skrik Isak geweldig en sê, wie is dan dit dan wat wild gejag en vir my gebring het? En ek het van alles geëet voordat jy gekom het, en hom geseën, ook sal hy geseend bly. Toe Esau die woorde van sy vader hoor, skreeu hy met 'n baie groot en bitter geroep, en hy sê vir sy vader, seën my ook my vader. En hy antwoord, jou broer het gekom met bedrog, en jou seën weggeneem. Daarom sê hy, sou hulle hom, en dit is nou ons geheeteks vir die week nie, daarom sê hy, sou hulle hom Jakob noem, omdat hy my nou 2 keer onderkruip het, my eersgeboorte reg het hy geneem, en daar het hy nou my seun geneem. Verder vra hy, het u vir my geen seun oorgehou nie? Toe antwoord Isak en sê vir Esau, kyk, ek het hom as heerser oor jou gestel, en aan hom sal sy broers as dienaars gegee. En ek het hom met koring en mos versorg, want ek het dan, wat het ek dan nou vir jou, wat kan ek dan nou vir jou doen, my seun? Daarom het Esau aan sy vader gevra, het u net een seun, my vader, seun my ook, my vader. En Esau het sy stem verhef en geween. Toe antwoord sy vader Isak en sê vir hom, kyk, ver van die vet grond van die aarde sal jou woonplek wees, en ver van die dou van die hemel daarbo, en van jou swaard sal jy lewe, en jou broer sal jy dien, maar as jy jou kragte inspan, sal jy sy juk van jou nek afruk. En Esau was Jakob vyandig gesind vanweë die seën waarmee sy vader hom geseën het, en Esau het in sy hart gedink, die dag van die rou oor my vader is naby, dan sal ek my broer Jakob doodmaak. En natuurlijk Rebekka was baie bekommerd hieroor gewees, en met Isak se goedkeuring, ons lees in Genesis 28 vers 5, so het Isak Jakob dan weggestuur, en hy het na Padan Aram gegaan, na Laban, die seun van Betuel, die Arameer, die broer van Rebekka, die moeder van Jakob en Esau. En op pad soontoe, het Jakob toe nou die droom gehad, en
die plek is waar die droom gehad is, wat is, is die plek wat op die ou end Bethel genoem het. Nou, ons lees daarvan Genesis 28 vers 10 tot 22. Excuse. En Jacob het uit Barseba vertrek en naar Haran gegaan. Daarop kom hy by 'n plek waar hy die nacht oorgebly het, want die son was al onder, en hy neem een van die klippe van die plek en sit het onder sy hoof, en hy gaan lê en slaap op die plek. En hy het gedroom, daar is 'n leer op die aarde opgerig, waarvan die spits tot aan die hemel reik, terwyl die engele van God daarlangs opklim en daarlangs neergedaal het. En kyk, die Here het bo aangestaan en gesê, ek is die Here, die God van jou vader Abraham en die God van Isaac. Die land waarop jy lê en slaap, sal ek aan jou en jou nageslag gee. En jou nageslag sal wees soos die stof van die aarde, en jy sal uitbrei na die weste en die ooste en na die noorde en die suide. En in jou en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word. En kyk, ek is met jou, en ek sal jou bewaar oral waar jy heen gaan, en ek sal jou terugbring in hierdie land, want ek sal jou nie verlaat nie, totdat ek gedoen het wat ek jou gesê het. Daarop word Jakob uit sy slaap wakker en sê, waarlik, die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie geweet nie. En hy het bevrees geword en gesê, hoe vreeslik is hierdie plek? Dit is hier niks anders as 'n huis van God nie, en dit is hier die poort van die hemel. Toe staan Jakob die môre vroeg op, en neem die klip wat hy onder sy hoof gesit het, en rig dit as 'n gedenksteen op, en hy het olie daaroor uitgegiet, en hy het die plek Bethel genoem, maar die naam van die stad was tevore Lus. En Jakob het 'n gelofte gedoen en gesê, as God met my sal wees om my te bewaar op hierdie weg wat ek gaan, en aan my brood sal gee om te eet en kleer om aan te trek, en ek behoue na die huis van my vader sal terugkeer, dan sal die Here my God wees, en hierdie klip wat ek as gedenkteken opgerig het, sal 'n huis van God wees, en van alles wat u my gee, sal ek aan u sekerlik die tiende afstaan. Nou vra die les vir ons, ons moet hierdie vergelyk met Genesis 11 vers 1 tot 9, en het lees, en die hele aarde het dieselfde taal gehad, en een en dieselfde woorde, en toe hulle wegtrek na die ooste, vind hulle laagte in die land Sinjar, en daar het hulle gaan woon. Daarop sê hulle vir mekaar, kom laat ons stene vorm, en het goed brand. Hulle gebruik toe die bakstene vir boustene, en die lijmgrond vir klei, en hulle sê, kom, laat ons vir ons 'n stad bou, en 'n toring wat die spits tot aan die hemel reik, en laat ons vir ons 'n naam maak, sodat ons nie oor die hele aarde verstrooid raak nie, ensovoorts, ensovoorts. Natuurlik kom God af, en hy het hulle tale verwar. Nou vra hulle, hoe verskil Bethel van Babel? Let op Jakob se ervaring by Bethel, teenoor dit wat by die toring van Babel gebeur het. Watter les kan ons daaruit leer vir ons wandel met God? Nou goed, Jakob sien in hierdie droom 'n wonderbaarlike leer, wat tot aan die hemel reik. Nee, so die lesie sê vir ons, die Hebreëse woord natsaf, word beide met verwysing na die leer en na God gebruik, en word onderskeidelik soos volg vertaal, die leer wat op die aarde staan, Genesis 28 vers 12, en die Here wat by Jakob kom staan, vers 13, asof die leer en die Here een en dieselfde is. En natuurlik lees ons Jesus se woorde in Johannes 1 vers 52, wat sê, en hy sê vir hom, voorwaar ek sê vir julle, van nou af sal julle die hemel geopen sien, en die engele van God opklim en neerdal op die seun van die mens. Inderdaad, dit was verteenwoordiging van Jesus Christus. Nou hierdie poging by Babel om tot by die hemel te bou, om die hemel te bereik. En as jy gaan kyk na Jakob, is die leer, is ook hierdie idee om wat tot by die hemel reik, tot by die poort van die hemel. Maar die toring van Babel is die mense poging gewees om op eie stoom God te bereik. Maar die leer by Bethel vertel vir ons dat toegang tot die Skepper slegs moontlik is deur God wat afkom na die mens. En dan ook hierdie klip waarop Jakob sy kop neergelê het, wat hy natuurlik nou as opgerig het as 'n gedenksteen, is 'n simbool van Bethel, die huis van God geword.
en het dui op die hemelse tempel, die tabernakel, die plek waar God sy reddingstaak vir die mensdom uitvoer. Jakob is vervul met ontzag, hy aanbid die Here en hy besluit dat hy aan God 'n tiende van alles sal gee. Hy doen dit nie om deur God geseën te word nie. Hy gee nie tiende om deur God geseën te word nie, maar as 'n dankbetuiging vir die gawe wat God hom geskenk het. Met ander woorde, as danksegging vir wat hy reeds ontvang het. En interessant, hier sien ons weer eens die idee van tiende lank voor die totstandkoming van die volk Israel. Kom ons kyk na die vraag van vandag. Hulle sê ons moet weer kyk na Genesis 28 vers 11, daar waar hy sê, ek gaan 'n tiende gee van alles aan die Here. Nou word die vraag soos volg gegee. Watter allerbelangrike punt bring Jakob hier thuis oor tiendes? Spesifiek, oor wat 'n tiende veronderstel is om te wees. Nou, tiende is 10% van jou inkomste. Die woord tiende sê vir ons die hoeveelheid. 10%. Maar die vraag wat jy gevra is oor wat 'n tiende veronderstel is om te wees. Met ander woorde, 'n tiende van wat? Van my inkomste, ja. Maar ons weet mos nou, ons inkomste, ons kry nie uit wat ons salaris is nie, reg? Ons het 'n bedrag en dan kom daar aftrekkings. En dan is daar 'n bedrag oor wat ons nou kan van lewe. Nou waar moet ons tiende van afkom? Van dit wat oor is na aftrekkings? Of die volle bedrag voor aftrekkings? Wel interessant, ons vind Jesus sê ietsie baie interessant hier so in Matteus 22 vers 21. En het moet hom probeer uitvang om te kan beskuldig, so dat hulle by die keizer kan sê, hy weier om tiende te betaal. En hy vraag hoeveel hulle bring vir my muntstuk. En hy sê, wie sy gezicht is daarop? En dan lees ons dan verder, Matteus 22 vers 21. Hulle antwoord hom, die keizersin. Daarop sê hy vir hulle, betaal dan aan die keizer wat die keizer toekom en aan God wat God toekom. Nou, my vraag wat ek wil vraag is, wat sou u sê, wie is die grootste, die keizer of God? Wel, natuurlijk, God is groter as die keizer. Wanneer vat die keizer, ons keizer, wat natuurlijk nou SARS is, of ons regering, of president Ramaphosa, dit is mos nou ons keizer, wanneer vat hy sy persentasie? Voor aftrekkings of na aftrekkings? Natuurlijk voor aftrekkings. Ons betaal ons tax op die hele bedrag van wat ons salaris is. Nie die bedrag na die aftrekkings nie. Nou, as God groter as keizer is, dan behoort ons mos ook aan God te gee presentasie van voor die aftrekkings. Nie van na die aftrekkings nie. Want as ons dit doen, wat sê ons? God is miskien minder belangrik, is die keizer. Die keizer kan 'n groter gedeelte kry. Kry presentasie van die volle bedrag, God net van dit wat oor is. Nee. Daarom lees ons in hierdie volgende gedeelte. Die Bybel is duidelik in Maleagi 3 vanaf vers 8. Mag een mens God beroof, want jylle beroof my, en jylle sê, waarin het ons die beroof? In die tiendes en die offergawes. Met die vloek is jylle belaai, toch beroof jylle my, jylle, die hele nasie. Dan sê dit hier so, bring die hele tiende na die skathuis. Hoekom dink jy, sê die Here hier so, nie bring die tiende nie, maar bring die hele tiende. Want die volk het dieselfde ding gedoen as wat die mense vandag doen. Hulle het nie die hele tiende gebring nie. Hier sê baie duidelik, bring die hele tiende na die skathuis. Voor aftrekkings. So dat daar spuis in my huis kan wees. En dan sê die Here hier so, beproef my toch hierin, sê die Here van die leerskare, of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak, en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie. En ek kan vir u sê, dat ek kan getuig, dat die Here is getrou. Ons het hoeveel keer, wat ons tiendes moes gegee, en dan was daar nie eindelijk regtig geld gewees, om die tiende te gee, as ons tiende gee, dan is daar nie genoeg geld om te doen, wat ons moet doen vir die maand nie. Maar ons het op God vertrou, en tiende gegee, en die Here het gesorg, ons het nog nooit kort gekom nie. In alle eer en Here. Kyk hierdie prachtige gedeelte, ek wil het graag met julle ook deel. In Psalm 65 vers 2 tot 4, dit sê, aan u kom 'n lofsang toe, o God, in Sion, en aan u moet die gelofte betaal word, o hoorder van die gebed, tot u moet alle vlees kom. Ongeregtige dinge
het die oorhand oor my gekry, maar U versoen ons oortredinge. Dinsdag 24 Mei, die bedrieër word bedrieg. En hulle vra ons bekyk na Genesis 29 vers 1 tot 30, ons gaan nou nie alles lees nie. Maar hulle vra, hoe bedrieg Laban vir Jakob, en waarom laat die Here dit toe? Watter lesse het Jakob daaruit geleer? So ons sien, Jakob, nadat hy nou die droom gehad het van die leer en die plek waar het gebeur het, Bethel noem, kom hy by sy bestemming en hy vind 'n put en 'n klip wat oor die put gerol is en natuurlik dis om die water te beskerm, daar nie diere inval en die water besoedel nie. En hy kom daar en hy kry skaapwagters daar, saam met hulle skaap en hy vra nou, hoekom laat julle die skape dan nou nie water drink? Hulle sê nie, ons wag dat almal, al die herders wat skape het, dat hulle eers hier by mekaar kom en dan sal ons die klip wegvat en dan laat ons al die diere drink. En hy vra toe uit na Laban en hulle sê ja, ons ken vir Laban. En terwyl hulle nog so praat, sê hulle vir hom, ja, daar kom jy, sy dogter, Rachel het so pas aangekom. En om haar skape te laat drink, en Jakob natuurlijk opgespring en die klip weggerol, en die vee wat Rachel opgepas het, laat drink, en het homself van haar bekendgestel, Genesis 29 vers 11, en Jakob het Rachel gesoel, en sy stem verhef en geween, en Jakob het Rachel vertel, dat hy haar vader, sy broer, en die seun van Rebekka was, daarom het sy geloop, en het aan haar vader vertel. En natuurlijk het Laban gekom en hy het hom ontmoet en hom het ontvang en dan kom ons lees wat gebeur dan verder. Genesis 29 van vers 18 en Jakob het Rachel lief gehad, daarom het hy gesê, ek sal u 7 jaar dien vir Rachel, u jongste dochter. Toe antwoord Laban, dis beter dat ek haar aan jou gee as dat ek haar aan 'n ander man gee, bly by my. So het Jakob dan 7 jaar gedien vir Rachel, en hulle was in sy oë 'n paar dae, omdat hy haar lief gehad het. En natuurlijk, toe die bruilof kom, en gebeur daar iets, in vers 23, maar in die aand het hy, dis nou Laban, sy dochter Lea geneem, dis nou die dochter wat nie so mooi is, die ouer dochter, en haar na hom gebring, en hy het by haar ingegaan. En het wil voorkom, hy het nie geweet nie. In vers 25, en die ander dag môre, daar was dit Lea. Daarom het hy aan Laban gesê, wat het u my nou aangedoen? Was ek nie vir Rachel by u in diens nie? Waarom het u my dan bedrieg? Interessant hè. Vra hierso vir sy skoonpa, waarom het u my bedrieg? En Laban antwoord, dit is hier by ons nie die gewoonte om die jongste voor die oudste weg te gee nie. Hou die foule bruilofsweek met haar, dan sal ons jou die ander een ook gee vir die diens wat jy nog 7 jaar by my moet volbring. En Jakob het so gedoen. So, Jakob word hier so in die bos gelei, hy word bedrieg. En hy word die oudste suster Lea, die minder mooie suster, gegee in plaats van Rachel vir wie hy so lief is. Nou wat interessant is, is hier gebruik Jakob dieselfde Hebreëse stamwoord vir bedrieg. In Genesis 29 vers 25, toe hy sê, hoekom het u my so bedrieg? Hy gebruik hier dieselfde stamwoord as wat Isaac gebruik het, om sy misnoot te kenne te gee, nadat Jakob hom en Esau ook bedrieg het. Genesis 27 vers 35, en dis nou Isaac wat hier met Esau praat, en hy antwoord, jou broer het gekom met bedrog, en jou seun weggeneem. Nou let daarop, dat die mens dieselfde eigenskappe in die Lex Talionis, oftewel wet op vergelding, bespeer. Nou, ons vind het bijvoorbeeld in Exodus 21, daar van vers 23, maar is daar een letsel, dan moet jy lewe vergee, lewe verlewe, oog vir oog, tand vir tand, hand vir hand, voet vir voet, brandplek vir brandplek, wond vir wond, kwetsplek vir kwetsplek. So as jy iemand sy oog uithaal, moet jou oog gegee word. As jy iemand sy tand uitslaan, moet jou tand gegee word. So hierdie wet op vergelding, forceer die oortreder om met sy of haar slagoffer te identificeer, deurdat die oortreder dieselfde lot as die slagoffer moet deurmaak. Op 'n soortgelyke wyse word Jakob nou aangedoen, wat hy tevore aan sy pa
en broer gedoen het. So nou verstaan Jakob en wat het beteken om 'n slagoffer van verraad te wees. En kyk bietjie dat die Here deur middel van Laban se verraad vir Jakob op sy eie verraad wys wat hy gedoen het. Jakob het maar al te goed geweet wat misleiding is. Sy eie pa het immers gesê dat hy hom bedrieg het, Genesis 27 vers 36. Tog is Jakob uit die veld geslaan toe hy aan die ontvangkant is. So vra hy toe vir Laban, "Waarom het u my bedrieg?" Hy weet dus duidelik wat verraad is. Nou voor ons kyk na die vraag van vandag. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Goed, die vraag van vandag is soos volg. Hoewel Jakob die bedrieger was, is hy self ook deur 'n ander bedrieg. Hoe kan ons leer om die Here te vertrou wanneer geregtigheid eenvoudig nie geskied nie? Wanneer mens sien hoe mense figuurlik of letterlik gesproke met moord wegkom wanneer onskuldiges ly. En ja, dit is definitief ietsie wat 'n mens mismoedig kan maak. Ek dink, maar dit is mos te onregverdig. En dit is die geval in die wêreld vandag, dat die goddelose mense dit wil voorkom dat hulle so suksesvol is. Daar is soveel mense wat hulle indoel, hulle veroorsaak so baie skade en toch kom hulle weg daarmee. En die vraag is, hoe kan ons leer om die Here te vertrou wanneer ons hierdie sien dat geregtigheid eenvoudig nie seëvier nie, dat die goddelose wegkom met hierdie bose dinge. En die regverdige mense is die mense met wie het moeilik gaan, die mense wat swaar trek. Hoekom gebeur? Hoe kan ons op die Here vertrou? En hier is op 'n Psalm, Psalm 73, waar hierdie persoon sê, ja, ek het amper my geloof verloor. Dit het my amper tot struikeling gebring, toe ek na hierdie ongeregtigheid kyk in die wêreld. En dit is ook al 'n lang Psalm, maar ek wil dit baie graag vir u lees, want dit pas so mooi in, en dit gee ons hoop. So, ek gaan ook hiermee afsluit. Kom ons kyk gou na hierdie Psalm, Psalm 73. Dis 'n Psalm van Asaf. Hy sê, waarlik, God is goed vir Israel, vir die wat rein van hart is, maar wat my aangaan, my voete het amper gestruikel, my voetstappe het byna uitgegly. Want ek was afgunstig op die onsinniges, toe ek die voorspoed van die goddelose mense sien, want daar is geen kwellings by hulle nie, gesond en vet is hulle liggaam, in die moeite van sterwelinge is hulle nie, en saam met ander mense word hulle nie geplaag nie. Daarom is die trots om hulle soos een halssieraad, die geweld bedek hulle soos gewaad, hulle ooppuil uit van vet, die inbeeldinge van die hart loop oor, hulle spot en spreek in boosheid, verdrukking, hulle spreek uit die hoogte, hulle stel hulle mond teen die hemel, en hulle tong wandel op die aarde. Daarom draai hulle mense hulle hierheen, en waters in volheid word deur hulle geslurp. En hulle sê, hoe sou God het weet? En sou daar kennis by die Allerhoogste wees? Kyk, so is die goddelose mense, en altyd onbesorgd vermeerder hulle die rykdom. Waarlik, te vergeefs het ek my hart rein gehou, en my hande in onskuld gewas. Die hele dag toch is ek geslaan, en my tugtiging was daar elke môre. As ek gesê het, ek wil ook so spreek, dan sou ek ontrou gewees het aan die geslag van die kinders. Toe het ek nagedink om dit te verstaan, maar het was moeite in my oë, totdat ek in die heiligdomme van God ingegaan en op hulle einde gelet het. Waarlik, u stel hulle op gladde plekke, u laat hulle in puin val. Hoe word hulle in 'n oomblik 'n voorwerp van verbasing, vergaan hulle, raak hulle tot niet deur verskrikkinge, soos 'n droom nadat 'n mens wakker word, o Here, so verag u as u opwaak hulle beeld. Toe my hart bitter gestremd en ek in my niere geprikkel was, toe was ek dom en het niks geweet nie. Ek was 'n dier by u. Nogtans is ek altyd dier by u. U het my regterhand gevat. U sal my lei deur u raad en my daarna in heerlikheid opneem. Wie het ek buiten u in die hemel?
Buiten u begeer ik ook niks op die aarde nie. Al bezwijkt mijn vlees in mijn hart. God is die rots van mijn hart en mijn deel tot in eeuwigheid. Want kijk, die wat hulle ver van u afhou, vergaan. U roei allemaal uit wat van u af hoereer. Maar wat mij aangaan, dit is voor mij goed om nabij God te wees. In die Heere, Heere, het ek my toevlug gestel om al u werke te vertel. Ek wil je net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met je vrienden en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Ek wil graag voordat ons met die les begin net een versoek aan die rug dat jy asseblief hierdie sal share en die like knopje sal druk. As jy die like knopje druk, dan gaan het beskikbaar wees vir meer mense op sociale media. En dan wil ek jy ook versoek asseblief, hieronder is die besonderhede, as jy graag wil help met die vloede in KwaZulu-Natal, as jy graag een bijdrage wil maak, of het nou kleren kos of contant is, kan jy asseblief 031-701-0358 contact. 031-701-0358, dis Meals on Wheels, community services, wat jy kan contact daarso, en jy kan met hulle gesels hoe jy een bijdrage kan maak om ons broers en ons sisters daar te help, en natuurlijk ook om hulle te onthou in jy gebede. Nou ja, kom ons gaan kyk na vandagse les. Ons is by woensdag 25 Mei, God seën Jakob se huis. En hulle vra ons moet kyk na Genesis hoofstuk 29 vers 31, tot by hoofstuk 30 vers 22, en dit is nogal baie om te lees, maar ek wil graag dit vir ons lees. Want dit sê hierdie paragraaf net iets op bo, dit sê die volgende, beide met verwysing na Lea in Genesis 29 vers 31 en Rachel, Genesis 30 vers 22, dat God haar skoot geopen het. Nou hierdie sinsnede word telkens deur die geboorte van 'n kind gevolg, 'n bewys dat hierdie nuwe lewenswonderwerke van bo was. Nou hou in gedagte dat hierdie geboorte van elke kind is van God af, want het sê God het haar skoot geopen. So kom ons lees hierdie gedeelte, ek weet is lank, maar ek vraag het u asseblief, soos in Engels sê, bear with me, en lees saam, as hierdie nie die audio luister, of as het te klein is, luister, want hierdie is nogal baie interessant. Ons lees dan van Genesis 29 van vers 31. En toe die Heere sien dat Lea die nie geliefde was, het hy haar skoot geopen, maar Rachel was onvrugbaar. En Lea het bevrug geword en 'n seun gebaar en om Ruben genoem, want sy het gesê, gewis, die Heere het my elende aangesien, want nou sal my man my lief hê. En sy het weer bevrug geword en 'n seun gebaar en gesê, gewis, die Heere het gehoor dat ek die nie geliefde is, en my hierdie een ook gegee, en sy het hom Simeon genoem. En sy het weer bevrug geword, en 'n seun gebaar gesê, nou eindelijk sal my man aan my geheg wees, omdat ek vir hom 3 seuns gebaar het, daarom het sy hom Levi genoem. En sy het weer bevrug geword, en 'n seun gebaar gesê, die keer sal ek die Heere loof, daarom het sy hom Juda genoem, en sy het opgehou met baar. En toe Rachel sien dat sy vir Jakob geen kinders baar nie, het Rachel jaloers geword op haar suster en aan Jakob gesê, geef vir my kinders of anders sterf ek. Toe het Jakob kwaad geword vir Rachel en gevra, is ek dan in die plek van God waar die vrug van die skoot aan jou onthou het? En sy antwoord, daar is my slavin Bilha, gaan by haar in, dat sy op my knieën kan baar en ek ook uit haar gebou kan word. Daarop het sy aan hom haar slavin Bilha as vrou gegee en Jakob het by haar ingegaan. En Bilha het swanger geword en vir Jakob 'n seun gebaar. Toe sê Rachel, God het aan my reg verskaf en my ook verhoor en my 'n seun gegee, daarom het sy hom Dan genoem. En Bilha die slavin van Rachel het weer bevrug geword en vir Jakob 'n tweede seun gebaar. Toe sê Rachel, ek het bo menselike worstelinge met my suster geworstel en ook oorwin, en sy het hom Naftali genoem. En toe Lea sien dat sy opgehou met baar, neem sy haar slavin Silpa en gee haar aan Jakob as vrou. En Silpa die slavin van Lea het vir Jakob 'n seun gebaar. Toe sê Lea, gelukkig,
en sy het hom Gad genoem. Daarna het Silpa die slavin van Lea vir Jakob 'n tweede seun gebaar. Toe sê Lea, ek gelukkige, want die dogters sal my gelukkig prys, en sy het hom Asser genoem. En Ruben het in die dag van die koringoes gegaan en in die veld liefdesappels gevind en die na sy moeder Lea gebring. Toe sê Rachel vir Lea, gee my toch van jou seuns se liefdesappel, maar sy antwoord haar, is het nie genoeg dat jy my man geneem het nie, dat jy ook my seuns se liefdesappels wil neem? En Rachel sê, daarom mag hy vir jou seun se liefdesappel vannacht by jou slaap. Toe Jakob dan die aand uit die veld kom, gaan Lea hom tegemoet met die woorde, jy moet na my toe kom, want ek het jou eerlik gehuur vir my seun se liefdesappels, en hy het die nacht by haar gaan slaap. En God het Lea verhoor, en sy het bevrug geword en vir Jakob 'n vyfde seun gebaar. Toe sê Lea, God het my loon gegee, omdat ek my slavin aan my man gegee het, en sy hom Issaskar genoem, en sy het hom Issaskar genoem, excuse. En Lea het weer bevrug geword en vir Jakob 'n sesde seun gebaar. Toe sê Lea, God het my 'n mooi geskenk gegee, nou sal my man eindelijk by my woon, want ek het vir hom ses seuns gebaar, en sy het hom Sebulon genoem. En daarna het sy 'n dogter gebaar en haar Dina genoem. En God het aan Rachel gedink, en God het haar verhoor en haar skoot geopen. Sjoe, nogal interessant, nee. So God het Lea se skoot geopen, en sy het 'n seentjie gebaar wat sy Ruben genoem het. En hierdie naam bevat die werkwoord Ra'a wat sien beteken. Sy sê die Heer het gesien dat Jakob haar nie lief het nie. En toe sy 'n tweede seun gebaar en hom Simeon genoem, en die werkwoord Shama is in daardie naam wat hoor beteken. En sy sê dat die Heere haar vernedering gehoor het. Nou, die woord Simeon, net soos die woord Ismael, bevat die woord Shama, en dit echo die naam van Hagar se seun, onthou Sara se slavin, want sy het gesê, die Heere het gehoor, en ons lees het in Genesis 16 vers 11, en Lea se laaste seun het sy Juda genoem, en sy, wat beteken, prys. En hier praat sy nie meer van haar pyn nie, maar sy fokus bloot op God en prys hom vir sy genade. Nou, toe Lea nie meer geboorte kan skenk nie, het God toe aan Rachel gedink en haar skoot geopen. En Rachel was die geliefde ene gewees, maar sy moes 14 jaar na haar verloving aan Jakob, moes sy eers wag voor sy eers swanger was. En hierdie seun het sy Josef genoem. Daarmee wou sy twee dinge te kenne gee. God het my smaad weggeneem, Asaf, en mag die Heere vir my 'n ander seun daar byvoeg, Jasaf. Genesis 30 vers 23 en 24. Nou, ten spuite van hoe verkeerd Jakob en later Laban se bedrieglike optrede was, kon die Heere steeds uit hierdie gebrokenheid een nasie uit Abraham se nageslag skep, selfs al het hy hulle onderskeidelike bedrogplegings nie goedgekeur nie. Nou die vraag vir vandag sê, hoe toon hierdie verhaal dat God se wil, ten spuite van die mense swakhede en foute, op hemel en aarde sal geskied? Hoe toon hierdie verhaal dat God se wil, ten spuite van die mense swakhede en foute, op hemel en aarde sal geskied? Nou, jy onthou daai keer toe Jesus op die esel gery het, Jerusalem in, ons lees in Lukas 19 vers, vanaf vers 37 tot by vers 40, en toe hy al naby die aftrand van die Olyfberg kom, begin die hele menigte disciples God met blydskap te prys, met 'n groot stem, oor al die kragtige dade wat hulle gesien het, terwyl hulle sê, geseend is die koning wat kom in die naam van die Here, vrede in hemel en heerlikheid in die hoogste hemele. En sommige van die fariseers uit die skare sê vir hom, meester, bestraf die disciples. En kyk nou wat sê Jesus hierso. En hy antwoord en sê vir hulle, ek sê vir julle, as hulle swyg, sal die klippe uitroep. En wat sê dit vir ons? Dit sê vir ons dat, maak die saak wat nie, God se wil sal geskied. Selfs al doen ons, wat die boodskap moet uitdra, nie ons werk nie,
sal die Here op een ander manier die boodskap laat uitgaan. Sal God se wil geskied. Ons gaan ook later lees in die les oor hierdie selfde Josef. En ons sien hierdie selfde ding gebeur. En ons lees daarvan in Genesis 50 vers 20, waar Josef se broers op die einde van die dag, waar Josef hulle sê, ek is julle broer, die een wat julle verkoop het, en hulle was, harte was stikken dat hulle het aan hulle broer gedoen het, maar dan sê hy vir hulle hierso, Genesis 50 vers 20, want julle het wel kwaad teen my bedink, maar God het het ten goede gedink om te doen soos dit vandag is, om een groot volk in die lewe te hou. So weer eens gaan ons daar so sien, dat God die kwaad kan gebruik, om die goed te laat uitkom. En dit is baie goeie nuus vir ons, want dit beteken dat, wat die vijand ook al teen ons bedink, of teen ons probeer doen, ons altyd kan weet dat die Here dit op die goeie sal laat uitkom. En daarom is hierdie gedeelte vir my so mooi, wat ons vind in Romeine 8 vers 28, en ek sluit vandag af hiermee, en onthou hierdie gedeelte, wanneer het voel asof die wereld op die neerkom, asof dit hopeloos is, slaan die oë op, want God is getrou, want Romeine 8 vers 28 sê vir ons, ons weet, dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, en hulle wat na sy voorneme geroep is, ek gaan het weer lees, en ons weet, dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Goed, donderdag 26 Mei, Jakob trek weg van Laban. Jakob trek weg van Laban. En hier sien ons, dat hierdie Jakob, wat sy pa en sy broer bedrieg het, die geboorte sieninge gesteel het, hy word deur Laban bedrieg. En wat interessant is, die lesie sê, hy wreek hom nooit op Laban nie. Hierdie bedrog wat Laban met hom gepleeg het, hy wreek hom nie daarop nie, maar hy dien hom getrou. Hy was bewus van sy skoonpa se bedrog, maar hy het nie daaroor getok nie. Hy kom in opstand teenoor Laban nie, en hy kon dit gedoen het, maar ongeag hoe onregverdig hy behandel is, het hy nog steeds sy skoonpa gedien. Met die geboorte van Rachel, sy eerste seun Josef, bereik Jakob echter en uiteindelik die 14e jaar van sy diens aan Laban. Ons lees daarvan in Genesis 30 vers 36, en ek wil graag vir ons hierso lees vanaf vers 25 tot 32, en dit lees soos volg. Dit sê hierso, en nadat Rachel Josef gebaar het, sê Jakob vir Laban, laat my trek dan na my woonplek en na my land. Gee my vrou en my kinders waarvoor ek u gedien het, dat ek kan gaan, want u weet self hoe ek u gedien het. Daarop antwoord Laban hom, as ek nou guns in die oog gevind het, ek het waargeneem dat die Here my om jou ontwil geseën het, verder sê hy, bepaal vir jou loon en ek sal dit gee. Toe antwoord hy hom, jy weet self hoe ek jy gedien het en wat jy vee by my geword het, want min was dit wat jy voor my komst gehad het, en dit het sterk vermeerder, en die Heer het jy geseën op my voetspoor, wanneer sal ek dan nou vir my huis werk? En hy vraag, wat moet ek jou gee? Toe antwoord Jakob, jy hoef my niks te gee nie, as jy hierdie ding vir my wil doen, wil ek weer die kleinvee oppas, ja versorg. Ek sal vandag deur al die kleinvee deurgaan, en daaruit al die gestippelde en bondvee uitkeer, al die vee onder die skaaplammers wat swart is, die bondes en die gestippeldes onder die bokke, dit moet my loon wees. Ek sien die soos die kommentaar, klank is 100%, dankie Jack, van die Merwe, ek waardeer dit. Vooral verskoning julle, wat daar gebeur het, ek weet nie wat fout was nie, maar dankie Vader, ons kan nou weer aangaan. Goed, so die tyd het toe nou aangebreek, om terug te keer na sy huis toe, met hierdie groot gesin, wat hy bekom het, daar so by sy skoonpa Laban. Maar hulle vraag so, Jakob kon lang al vertrek het, maar hoekom het hy nie vroeger weggetrek nie? Sien, hy het buitengewone inskikkelijkheid getoon,
Ons het gesien dat sy hart het verander, hy het in die opstand gekom teen sy skoonpa nie. En het vertel vir ons dat hy die geloofsles wat hy moes leer, het hy geleer. En hy wacht tot God die teken gee dat hy moet trek. Hy werd toe vir sy skoonpa, nadat hy vir sy skoonpa gevra dat hy moet gaan, die skoonpa sê, nee, werd nog bietjie by my, en hy sê, wat sal jou loon wees? En hy sê, okay, geef my al die gestippelde bokke, die gevlekte bokte, dit sal myne wees. En eerst nadat God met hom praat, en hom alles gesê het, om te vertrek, het Jakob getrek, en ons lees daarvan in Genesis 31 vers 13, maar ek wil graag vir ons vanaf vers 1 lees, dat ons net weer mooi sien wat het toe nou daarna gebeur, nadat Jakob nou die skape weer op, die bokke weer opgepas het, en hy die besitter geword het van al die bokke wat gestreep was en gebond was. Lees ons dan nou hier so verder in Genesis 31 vers 1. Toe hoor hy die woorde van die seuns van Laban, dat hulle sê, Jakob het alles geneem wat ons vadersin was, en uit wat ons vadersin was, het hy al hierdie rykdom verwerf. Jakob het ook met eens die aangesig van Laban gesien, dat hy nie meer vir hom was soos gister en eergister nie. En die Heer het aan Jakob gesê, gaan terug naar die land van jou vaders en naar jou familie, en ek sal met jou wees. Toe stuur Jakob, en laat Rachel en Lea vel toeroep, na sy kleinvee, en sê vir hulle, ek sien dat die aangezicht van julle vader teenoor my nie meer is, soos gister en eergister nie, maar dat God, dat die God van my vader was met my, en julle weet self dat ek met al my kracht julle vader gedien het, maar julle vader het my bedrieg, hy het my loon 10 maal verander, maar God het hom nie toegelaat om my skade aan te doen nie. As hy sê die gestippeldes sal jou loon wees, dan lam al die vee gestippeldes. En as hy sê die gestreeptes sal jou loon wees, dan lam al die vee gestreeptes. So het God dan die vee van julle vader weggeneem en aan my gegee. Een keer in die tyd toe die klein vee verhit was, het ek my oë opgeslaan en in 'n droom gesien dat die bokramme wat die klein vee dek gestreep, gestippeld en bond was. En die engel van die Here sê vir my in die droom, Jakob, en ek het geantwoord, hier is ek, en hy sê, slaan toch jou oë op en kyk, al die bokramme wat die klein veedek is gestreep, gestippeld en bond, want ek het alles gesien wat Laban aan jou gedoen het. Ek wil hierdie nou weer lees vers 12, en hy sê, slaan toch jou oë op en kyk, al die bokramme wat die klein veedek is gestreep, gestippeld en bond, en kyk hier so wat sê hy, want ek het alles gesien wat Laban jou aangedoen het. En dan vers 13, ek is die God van Bethel waar jy die gedenksteen gesalf het, waar jy aan my 'n gelofte gedoen het, maak jy dan nou klaar, trek weg uit hierdie land en gaan terug na jou geboorteland. Ons lees hier so in Patriarge en Profete bladsy 193, Jakob sou al lankal van sy sluwe bloedverwant al weggetrek het. Wat hom teruggehou het was die vrees dat hy dalk vir Esau in Kanaan sou raakloop, maar nou het gevaar begin dreig met Laban se seuns wat Jakob se rykdom het afguns beheen en wat het dalk met geweld sal probeer afneem. En so pak Jakob toe nou sy besittings en hy trek met sy gesin daar weg en betree so 'n nuwe fase in die groot sage van God se verbondsvolk. Nou, hier is nie 'n vraag aan die einde van donderdag nie. Ek het my eie vraag hierso. My vraag wat ek hierso sit is, wat verwag God van sy kind wat deur 'n mishandelde verhouding gaan? Want een mens kan sê dat Jakob het ook deur 'n mishandelde verhouding gegaan saam met sy skoonpa. Hy was onregverdig behandel gewees. En ja, hy het teruggekry precies dit wat hy gedoen het aan sy pa en aan sy broer. Maar toch, ten spyte daarvan, is God besorgd oor hom, omdat hy nou mishandel word deur sy skoonpa. En God sê, ek het jou geseën en ek gaan jou seën, want ek het gesien wat jou skoonpa aan jou doen. En daarom vra ek hierdie vraag, wat verwag God van sy kind wat deur 'n mishandelde verhouding gaan? En ek wil u graag vra dat u my sal help en sal antwoord hieronder. En natuurlik, dis 'n baie moeilike vraag te beantwoord vir iemand wat mishandel word, of het nou emotioneel is, of het nou lichamelik is, daar's baie dinge wat 'n rol speel, is daar kinders verbonde, is jou lewe in gevaar, en dis nie 'n maklike vraag om te beantwoord nie,
Maar hoekom ek hierdie vraag hierso noem? Ons moet altijd onthou, in die omstandighede waarin ek myself bevind, kom ons sê dit is, ek word mishandel. Al het ek dit al voorheen, miskien met iemand anders ter gedoen, of ek voel dat, ek, miskien verdien ek dit. Onthou, as dit waar is, God gee nog steeds om. Jakob moes sy les geleer het, en hy het sy les geleer. En ten spyte van die feit dat hy eintlik verdien het dit wat hier hy gaan, het God nog steeds omgegee oor hom, en saam met hom seer gehad, was hy besorgd oor hom, en het hom geseën, omdat hy mishandel is, of verkeerdelik meegewerk is. Nou, ek sê nie dat enige mishandeling, fisies of emotioneel, jy moet nou sê, eeuwselik, dis jou skuld nie, maar dit gebeur dat baie mense wat mishandel is, sê, tevrede is daarmee, en sê nie, maar ek verdien dit, is maar ok, ek moet het maar vat. Dit is nie altyd die geval nie. God is besorgd. God wil nie hê ons moet mishandel word nie. Ja, God wil hê ons moet ons les leer, maar God wil nie hê dat ons in 'n mishandelde verhouding moet wees en in 'n mishandelde verhouding moet bly nie. Ons sal verbaas wees om te weet dat selfs in ons kerk is daar sulke gevalle. En ek dink die beste raad wat die mens kan gee is, gaan na iemand toe wie jy kan vertrou. Gaan na die predikant toe of die hoofouderling of iemand wat jy weet wat geestelik sterk is, wat saam met jou sal bid. En deel dit met hulle. En vra hulle om saam met jou te bid, dat God jou die regte weg sal gee, wat jy kan doen. Hierso in Jakobs geval, was het tyd gewees vir hom om weg te beweeg. En dit was die omstandighede waarin hy was. Maar die punt wat vir my so mooi deurkom hierso, al was hy self skuldig aan dieselfde gewees, was God nog steeds besorgd, en het nog steeds God ook seer gemaak, toe Jakob so sleg behandel is. En daarom is hierdie gedeelte in Psalm vir my so mooi, waar ons hierdie belofte kry, dat God is die een wat ons sal verdedig. En ons lees het op Psalm 94 vers 8 tot 15, dit sê, let op, o onverstandiges onder die volk, en julle dwaase, wanneer sal julle verstandig word, so hy wat die oorplant nie hoor nie, of hy wat die oog formeer nie sien nie, so hy wat die nasies tuchtig nie straf nie, hy wat die mens kennis leer, die Here ken die gedagtes van die mense, dat hulle nietigheid is, wel gelukzalig is die man, o Here, wat u onderrig en wat u leer uit die wet, om hom rust te gee van die dag van teespoed, totdat die kuil vir die goddelose gegrawe word, want die Here sal sy volk nie verwerp en sy erfdeel nie verlaat nie, want die regspraak sal terugkeer tot die geregtigheid en al die opregtes van hart sal dit volg. Bring ons dan by Vrydag 27 Mei. Nou hierso is die eerste paragraaf, en die laaste sin sê, Jakob se ervarings is 'n uitstekende les vir elkeen wat ambisieus is, moenie eie belang ten koste van ander najaag nie. En dit is 'n baie, baie belangrike punt hierso. En om ambisieus te wees op sigself is nie 'n sonde nie, maar jy moenie ander mense op hulle trap om jou eie belang na te jaag nie. Hierso is 'n aanhaling vir ons uit 'n SDA Bible Commentary, deel 1, bladsy 1095, ek wil dit graag vir ons lees, dit is so goed gestel, dit sê, Jakob was onder die indruk, dat hy die eerste geboorterreg deur verraad kon bekom, maar dit het op 'n reuse teleurstelling uitgeloop, so het hy toe gedink, nou het ek alles verloor, my band met God, my geboortehuis, alles, daar was hy, 'n onlugterende boef op vrye voet, maar, wat doen die Here toe? Hy sien die hopeloosheid waarin Jakob verkeer, die teleurstelling in sy gemoed. Toch sien die Here hier ook die grondstof vir herskepping, 'n nuwe blaadjie tot eer van sy naam. Die Here ontferm hom oor Jakob se wanhopige situasie. Hy volg dadelik met die openbaring van die bonatuurlike leer wat op Jesus Christus dui. Hier is 'n man wat sy verbintenis met God verloor het, maar die almagtige God sien hom vanuit die hemel raak. Hy stem in dat Christus die skeiding van sonde gebring het. Die skeiding wat sonde gebring het sal oorbrug. Miskien dink ons
Ek begeer 'n band met die almagtige, maar hoe gemaak om by hom uit te kom? Ek sien daar geen uitweg nie. Dis presies wat Jakob gedink het, en daarom gee die Here hom toe die visioen oor die leer, 'n leer wat die aarde met die hemel verbind, wat Jakob met Jesus Christus verbind het. Dit is 'n leer waarteen 'n mens kan uitklim, want die onderpunt staan op die aarde en die bopunt raak aan die troonkamer van God. Die vraag vir bespreking vir hierdie week, vraag 1, lees ons volgende sê, let op die karakters van die mense Isak, Rebekka, Jakob, Esau, Laban, Rachel, Lea, wat ons tot dusver in die Bybelverhale tegekom het. Kyk na al die leens en die verraad. Wat leer ons hieruit, aangaande die aard van die mens, in die algemeen, as ook oor die genade van God, oor Godse genade? Nou voordat ons kyk en hierdie bespreek, wil ek jy net weer graag herinner. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Goed, gaan weer die vraag lees. Kyk na die karakters van hierdie mense wat ons tot dusver in die Bybel tegekom het. Kyk na al die leens en die verraad, wat leer het ons aangaande die aard van die mens, want in die eerste plek lees ons Jeremia 17 vers 9, wat sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge, ja, verdorwe is dit, wie kan het ken, en het is so waar, die mens is inherent boos. Maar, die tweede gedeelte van die vraag is, wat leer ons hieruit oor Godse genade? Ons lees in Jesaja 55 vers 7, laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagte, en laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees tot onze God, en kyk mooi, want hy vergeef menigvuldiglik. En dis die God wat ons aanbid, hy wil ons so graag vergewe, elders sê hy, al was jou sonde soos karlaken, dis 'n wit woord soos sneeuw. Die tweede vraag, watter teken in die verhaal van Jakob toon dat hy 'n paadjie van geestelike volwassenheid betree het? Watter teken in die verhaal van Jakob toon dat hy 'n paadjie van geestelike volwassenheid betree het? Wel, die feit dat sy skoonpa, wat se dag was dit gewees? Ja, was dit so by donderdag. Die feit dat sy skoonpa hom bedrieg het, het hy nie in teestand gekom, hy het nie, dit sê so Jakob kon in opstand teen Laban gekom het, of teestand gebied het, of onderhandel het, toch doen hy geen van hierdie dinge nie, wat Laban van hom vra, dit doen hy, ongeag hoe onregverdig die hele affaire was, en hierdie stem ooreen met wat Jesus self gesê het, en ons lees dit in Matteus 5 vers 40, 41, en dan gaan ons ook kyk vanaf vers 44 af, Jesus sê hierso, en hy wat met jou na die gereg wil gaan, en jou onderkleed wil neem, laat hom ook die bokkleed kry, maar elkeen wat van jou 1 myl afdwing, loop met hom 2 myl saam, en dan het Jesus verder gesê hierso, vers 44, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê, seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat, en bid vir die wat julle beledig, en julle vervolg, so dat julle kinders kan word van julle vader wat in die hemele is, want hy laat die son opgaan oor slegtes en goeies, en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Vraag 3. Watter gevaartekens is daar dat ons as Seeondag Adventiste dalk dieselfde houding het as wat Esau teenoor sy eersgeboortereg gehad het? Anders gestel, hoe kan ons seker maak dat ons liefde en waardering vir al die lig wat God ons gegee het, nooit taan nie? Nou, ons is Seeondag Adventiste. Ons gaan nie kerk toe omdat ons aan die Seeondag Adventiste kerk behoort nie. Ons het nie 'n spesiale manier waarop ons gered word nie. Ons word gered soos wat enige ander mens gered word. Deur geloof in genade. Deur genade in geloof. Dis hoe ons gered word, dis hoe elke mens gered word, maar ons is Seeondag Adventiste het 'n spesiale werk wat God vir ons gegee het. God het vir ons 'n spesiale taak gegee, en daai spesiale taak is om die laaste dag waarheid, die waarskuwing van die duiwelse misleiding,
en van die spoedige wederkomst van Christus, om dit naar die wereld te vat, die laatste boodskap, die drie engele boodskap. Nou die vraag wat hier gevraagd wordt, hierdie speciale taak wat voor ons opgeleid is, ons kan nie gevaar op het ons diezelfde als Esau, dit als niet belangrijk ag nie. Die eerste geboorterecht was nie vir hom belangrijk geweest nie, selfs een lensie sop, het was vir hom meer belangrijk geweest als hierdie eerste geboorterecht. En ons staan in gevaar om diezelfde ook te doen. Die Israeliete het gedoen, hierdie groot eer wat die Heere vir hulle gegee het om hierdie priesters van die wereld te wees, om die waarheid van God uit te dra naar die wereld toe, het hulle nie belangrijk genoeg geacht nie, en hulle het meer geword soos die wereld, waar hulle eindelijk een licht moes wees vir die wereld. En betekje verruil ons die groot eer met die leefstijl van die wereld, want die leefstijl van die wereld is toch so lekker, en het is so gemakkelijk. En ons moet voorzichtig wees vir dit. Ons wil so graag hê dat daar een einde moet komen in hierdie wereld, want ek hoop so, in die boosheid in hierdie wereld, en al die leiding in die hartseer. Maar daar moet iets gebeur. Die kinders van God moet hulle reg maak. En Openbaring noem daar die tyd wanneer dit gaan gebeur. En ons lees dit in Openbaring hoofstuk 19 vers 7. Laat ons bly wees in ons verheug en aan hom die heerlijkheid gee, want die bruiloft van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak. En dis waarvoor die Heere wacht, dat ons ons moet gereed maak, dat ons die licht moet wees wat ons veronderstel is om te wees daarbuiten. Ek sluit af met hierdie, en hierso is ons plig, en dit moet ons nooit vergeet nie. 1 Petrus 2 vers 9, maar julle is die uitverkore geslag, een koninklijke priesterdom, een heilige volk, een volk als eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbaarlike licht. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat u ons waardig geag het, Here, om die kennis van die laaste dag waarheid te kan hê. Dankie Hemelse Vader vir die verlossing wat daar in Christus is. Maar Here, iets vir ons se taak opgelet om hierdie boodskap uit te dra. Om die drie engele boodskap uit te dra, Vader, nie net in woord nie, maar in daad. Dat Christus in ons gesien kan word, sodat hulle kan weet, Here, dat ons kinders van God is. Help ons asseblief om in Jesus voetspore te volg. Help ons om soos Johannes die Doper getrou te wees in leefstyl en in woord en in preek. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie weekse les. Seën ons in hierdie nuwe weekse lesse wat kom, Here, dat ons meer en meer van U kan leer en meer 'n preekie kan kry van ons liefdevolle wonderbaarlike God. Ons dankie Vader in Jesus se naam. Amen.